Goeiedag allemaal, dit is Theo en ons gesels oor die vuur van God in ons levens. En soos ons gesien het, as ons kyk na die skrifte oor wat die vuur van God werklik is, dan sal ons verstaan dat die metafore van sy vuur bedoel is om ons tot voordeel te wees, of tot voordeel van ons te wees. Die woord vuur in Hebreeus is die woord esh en in Grieks die woord pur en beide hierdie woorde vir vuur word in die Bybel gebruik as 'n metafoor wat binne die konteks van daardie spesifieke gedeelte verstaan en toegepas moet word. So byvoorbeeld, die konteks betekenis kan vir ons dui op 'n skoonmaakproses of 'n suiweringsproses, met ander woorde, 'n voorbereiding vir iets wat gaan gebeur. Openbaring 3 vers 18, hier praat die Here en hy sê, ek raai jou aan om van my te koop goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word en wit klere, dat jy jou kan aantrek met en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en salf om jou olie te salf, sodat jy kan sien. Daar op Psalm 66 lees ons spesifiek, dat die Here vuur stuur, hy gebruik die metafoor van vuur, om ons te toets, om ons op te bou, om ons sterk te maak vir dit wat al kan gebeur. Hy sê in vers 10, U het ons getoets, o God, U het ons gelouter, soos 'n mens silwer louter. Die konteksbetekenis van God se vuur kan ook dui op ons voorbereiding, ons toerusting met krag vir 'n spesifieke taak of doel. Kan jy sien hoe hierdie twee bymekaar inskakel, daai suiweringsproses en dan voorbereiding en toerusting? Matteus 3 vers 11, ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat na my kom is sterker as ek, wie se skoene ek nie waardig is om aan te dra nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Daardie vuur van God wat in ons is, word vir ons baie mooi in 'n neutedop beskryf as hy sê in 1 Johannes 4 vers 4, groter is hy wat in jou is as hy wat in die wêreld is. Ag, as daar vure in jou lewe brand vandag, vure van omstandighede en teenkanting en uitdagings, laat die vuur van God se suiwering, sy voorbereiding en sy krag in jou sterker brand as enige vuur daar buite, wat die woord sê, groter is hy wat in jou is as hy wat in die wêreld is. En verder sê die Here, as ons hierdie vuur van sy krag kan ervaar in ons lewens, as jy dan deur vuur van omstandighede gaan, dit sal jou nie skroei nie, dit sal jou nie brand nie, want ek is met jou. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.